Goed julle, ek het nou my hele boek gevou en nou ek het hom uit die buiteblad uitgehaal. So dit is hoekom ek sê dis lekker om 'n gebinde boek te gebruik, want al jou blaadjies bly aan mekaar. Ek gaan nou vir julle die volgende stappie dan wys. Goed, hier is ons nou by ons boekie. Wat vir my makliker is, is om net om so in die helfte te verdeel. Dit is moeilik om te vou op hierdie kant, so ek verdeel hom. En dan gaan ons nou die bladsykie weer verdeel. Ons vou hom van bo af onder toe. En wat ek hier wil sê is net om seker te maak dat daai puntjie mooi plat en skerp is, anders maak die punt hierso nie so mooi nie. So maak seker hy vou mooi plat en skerp daar. As hy geskeer het, ons sal hom later net fix, daar het 'n paar van my geskeer, so ons vou mooi plat, en dit is wat ons met die hele boekie dan gaan doen. Derde eenetjie, dan kom ek terug as my hele boek so gevou is. Lekker vou!